meeste mense vra waarom hulle sukkel om die Bybel te lees, is die antwoord, ek het nie tyd nie. En dit is so dat ons almal baie besig is. Maar dit is ook so, dat 'n mens tyd maak vir die dinge wat vir jou belangrik is, en wat jy graag wil doen. Hallo, ek is Risa van Nader en Eenvoud. In hierdie video gaan ek vir jou 5 wenke gee, wat jou kan help om tyd te maak om elke dag jou Bybel te lees. Nommer 1. Maak Godse woord jou eerste prioriteit. Daar is verskeie plekke in die Bybel waar ons sien hoe belangrik Godse woord in ons lewens is. Maar as jy dit nie sien as 'n noodsaaklikheid in jou lewe nie, gaan jy nooit tyd maak om dit te lees nie. Aanvaar en glo dus vandag nog die waarheid dat Godse woord noodsaaklik is vir jou lewe en besluit dat jy dit elke dag gaan lees. Nommer 2. Vra God om jou te help. As jy nie lus is om die Bybel te lees nie, erken dit teenoor die Here. Vra hom dan om jou 'n begeerte en 'n honger na sy woord te gee. Nommer 3. Daag jouself uit om vir 21 dae aan een jou Bybel te lees. Die slim mense sê dit neem ongeveer 21 dae om 'n nuwe gewoonte aan te leer. Daag jouself dus uit om vir 21 dae aan een elke dag jou Bybel te lees. Op Nader en Eenvoud se webblad is daar 'n klomp 21 dae Bybelleesplanne oor verskillende onderwerpe. Kies vir jou 'n leesplan en lees elke dag die gedeelte vir daardie dag. Dit sal jou help om die gewoonte aan te leer om elke dag jou Bybel te lees. Ek plaas 'n skakel na die leesplanne in die beskrywingsblok hieronder. Nommer 4. Skeduleer jou Bybeltyd in jou dagboek. As 'n mens nie vir iets beplan nie, gaan dit gewoonlik nie gebeur nie. So maak 'n punt daarvan om te beplan om jou Bybel te lees. Skeduleer dan jou leestyd in jou dagboek. Sien dit as 'n afspraak met God. Jy kom tog al jou ander afsprake na, so kom ook elke dag hierdie een na. Nommer 5. Eers die Bybel, dan kos. Riek Renner van Riek Renner Ministries vertel dat hy op 'n stadium besluit het om nie ontbyt te eet tot hy sy Bybel gelees het nie. Dit het hom gehelp om die gewoonte aan te leer om elke dag in die oggend sy Bybel te lees. Jy kan dit ook doen. Onthou, geestelike kos is baie belangriker as fisiese kos, so maak seker jy kry elke dag eers jou geestelike kos in, voor jy vir jou lyf kos gee. Ek het 'n interessante artikel raak geloop waar jy kan sien hoe lank dit gaan vat om elke boek van die Bybel individueel deur te lees. Daar is ook 'n paar ander interessante statistieke oor tyd en die Bybel in daardie artikel. Ek plaas 'n skakel daarna in die beskrywingsblok hieronder. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en mag jy sommer vandag nog begin om die gewoonte aan te leer om elke dag jou Bybel te lees.